Dumelang baithuti ba SEPE 223. Baie welkom by hierdie module. Ek is mevrou Louisa Janse van Rensburg en ek gaan julle dosent wees vir kwartaal 3 en 4 vir hierdie Sepedi module. Nou die module gaan, bladsy word al oopgemaak 'n week voor die tyd, so julle is baie welkom om die virtuele ruimte te verken. En dan wil ek julle graag uitnooi na ons eerste bymekaar kom op die 7de Julie, wanneer ons 'n interaktiewe sessie gaan hê, wanneer ons die akademiese assistente sowel as ons moedertaalspreker aan julle wil voorstel, sodat ons saam hierdie Sepedi leeu by die maanhare kan beetkry. Ek sê dit op hierdie manier want daar's hierdie wonderlike Sepedi spreekwoord wat sê "Are sware tau kamariri." Kom ons gryp die leeu aan sy maanhare. Taal is 'n manier waarop ons mense tot mense se harte kan spreek en dit is wat ek ook graag met hierdie module met julle as voornemende onderwysers wil deurdrag. So julle weet, as onderwysers is ons klaskamer wat vir ons voorlê is 'n multikulturele veeltalige klaskamer en Sepedi is maar een van die land se amptelike tale wat ons op die manier 'n kansie wil probeer gee om pos te vat sodat ons met ander mense van ander tale ook kan kommunikeer. So ek nooi julle uit om saam met my hierdie module te geniet en in te spring en regtig werk daarvan te maak, want dit is nie sommer net so nie. Dit kom nie van self nie. Dit vat van julle intentionele leer om ook hierdie taal te kan baas raak. Maar ek sien daarna uit om julle te ontmoet. So hartlik welkom en sien saam met my uit. Dis wonderlik om 'n pad saam te kan stap. Sien julle die Dinsdag die 7de Julie.